Hallo kykers by die huis, ons is vandag hierso by Frankfort. Ons is hier om 'n paar volstruise te skiet, maar ons is ook langs die Wilgerivier. So ons gaan kyk of ons ook 'n paar visse kan vang. Ek is hier saam met my broer Johan. Johan, die tandarts, maak weer appearance en sy swaer Wiekus. Nou is hy. Hey. Ah, kom hy nou agter hy skaak. Hehe. Wel, ys is gebreek. Wat bietjie so water as ek so. Ja, wel. Ek weet nog nie. Of dis 'n ding wat gevelhoek is. Hey. Ek het dit op baber. Eerste vis, hoop is 'n geelvis, maar ja, is nou 'n snor. Eerste ding dalk is 'n gevelhoekte ding. Lekker winterbaber, 14 Junie, ys is gebreek. Môre is kuitevoël. Lekker. Dis hoe die oggend moet begin as jy wakker word. Dit is nou die oggend wanneer ons op volstruis gaan jag. Ons begin die dag met 'n rietbul, 7.2 kg grootbek geelvis, gevang op 'n visvillet. Stok was heel aand in en vanoggend toe word ek wakker met die ouetjie. OK, vis nommer 2. Hierdie een is bietjie groter. 7.5 kg. Weer rietbul. Ja, oggend nog voor ons uitgaan om te jag. Twee mooi grootbek geelvisse weer op 'n visvillet. What a bargain. Ja, Johnny, ons is te naby, jy moet reverse. Daar. Ja, kan jy so 'n bietjie reverse, so 30 meter. First world problems. Nog reverse asseblief. Ja, dis alright, dankie. Johnny, ry maar nog so 50 meter terug toe. Oh, dis vrek snaaks. Ek dink jy is baie happy dat ons hier is nie. Ja, hy het nou vir Duke wat die haak jaag. Ja, maar dis te naby. Ek kan nie 'n volstruis so naby skiet nie. Laat ek hom skiet as hom ons skiet. Alright. Okay, eerste volstruis is plat. Ek gaan nou nie sy kop wys nie, dis nie gemaak vir YouTube nie. Dis bietjie gory, maar ja, is 'n kopskoot. Eerste voël is plat. 135 sê jy. Nee, stil staan. Dis ek amper 150, né? Kom nou, staan stil. Kwota. Kykers by die huis, ek wou al lank hulle volstruis in die kop geskiet het. Vandag het dit bewaar word. 150 meter volstruisie in die kop geskiet. Die tandarts maak nie net gate in tande nie, maar in volstruiskoppe ook. Ja, in die winter, hulle het lekker in die koue wakker geword vanoggend. Hulle het die ryp van die gras afgepier vanoggend. En hier is die tweede volstruis. Okay, dankie Johnny. Ja, daar is 'n mannetjie, daar is 'n wyfie. Daar is 'n mannetjie. Hy was 'n mannetjie. Dit was 'n mannetjie. Ag sy kykers by die huis, ons is nou hierso besig met nog 'n volstruis, bietjie vere en skibbe naweek. En hierso is nog 'n lekker volstruis mannetjie wat nou bietjie gaan bakkery. Ja, daar het al twee volstruise my in 'n dam ingejaag, so dis nou bietjie payback time. Kan nie maar die honde het nog gat uit. Okay, dis nou die laaste voël vir die dag. So ons gaan nou weer op die visse bietjie gaan konsentreer. Hierdie ene kan ons daarom half wys, al vier Volstruise was in die kop geskiet. Ja, so dit was hulle het glad nie gelei nie, kom ons sê so. Suksesvol. Suksesvol. Dit is nou net voor 7 in die oggend. En hierdie ouetjie het ons lekker wakker gemaak. Is nie 'n slegte manier om wakker gemaak te word nie. Weer eens vroegoggend op 'n modderbek fillet. O, was 'n baie lekker fight geweest. Glad nie sleg manier om wakker te word nie. 3.2 kg in die Wilgerivier. Ons is aan die einde van die video en dit was 'n suksesvolle jag. Daar was 'n bietjie kyk en moord met tye, so dalk eerder 'n oes. En hier by Rietpol Fishing is die slogan "Size does matter". So ek moet bysê, my voël was die grootste en ja, dit bring ons tot die einde van die video. Tot volgende keer.